Wat ek vir jou baie graag voorstel aan die uitstekende span wat ek vandag hier bymekaar gemaak het. Maar julle idee met die plek is, ek wil baie graag die karakter van die kombuis hou. Dit lyk nie vir my die moderne gevoel wat ons wou gehad het nie. Dis my huis. Verkoop jy? Ek hou nie daarvan nie, sorry. Dit lyk nie reg nie. Vat jou goed en trek. Vrydag aand 5:30 slegs op kyknet.